Erediens vanoggend. Ons wil graag aan die mense wat hierdie week verjaar en vandag sê baie geluk, as ons net sien wie vanoggend in die diens is wat verjaar. So donker, ek kan nie mooi sien nie. Ja, daar lyk my is iemand. Baie geluk. Dan het vannag nog 'n paar ander afkondigings. Sunrise na skool benodig dringend nog 7 toesighouers om bietjie te help daarso. Kontak asseblief die kerkkantoor met u besonderhede sodat hulle dit kan deurgee aan die bestuur daar. Dan vir die dames in die gemeente, die susters saamtrek vind plaas op die 5de Maart hierso by ons gemeente en dan is daar nog 'n gemeente in Centurion. Daar is 3 opsies vir hoe u kan bespreek en betaal. U kan of gebruik maak van die skakel wat op al die korrespondensie is en u kan die naam op die kennisgewingbord gaan opskryf. Verder kan u dit op 'n koevertjie skryf met 'n bedrag van R120 en in die sakkies ingooi. Andersins kan u net direk die kerkkantoor kontak wat dan u besonderhede sal opskryf. Dan net moet u spesifiek kennis neem volgende Sondag daar slegs 1 erediens wees, 8:30 die oggend, en net daarna sal daar die ingebruikneming van ons nuwe pyporrel wees. Ons het die vorige orrel vervang as gevolg van hoë onderhoudskoste, het die kerkraad besluit dat ons die orrel gaan vervang. Hy is nou basies ingebou, hy is gestem, hy is reggestel, en volgende Sondag sal ons hom in gebruik neem met 'n orrel uitvoering wat daarmee saamgaan. Terselfde tyd sal daar ook 'n sagte kollekte gehou word vir die orrelfonds na die diens. Dan verder net 'n herinnering vir die kinders hier by 9:30 se kant as ons predikant vanoggend Petrus Groewe wat gewoond is om baie tyd te gebruik tydens die dienste. As het 9:30 se kant raak, kan die kinders maar uitgaan asseblief saam met die kategete, anders gaan hulle te laat en te lank aan daarna. Kom ons open net met gebed, ons hemelse Vader, met groot dankbaarheid kom ons hier bijeen, dat ons as gelowiges na u woord kan luister. Wil u ons lei deur hierdie diens, behoed en bewaar ons, gaan met diegene wat siek is, gee ook daar uitkoms op hulle gezondheid as dit u wil is. Dankie vir die ryke seëninge wat ons so mild en onverdiend in die natuur ontvang. En gee ook daar waar daar nog droogtes mag heers, dat daar ook uitkomste gegee word vir mens en dier. Ons doen ook belydenis van al ons sondes en sondeskuld, nie omdat ons dit verdien nie, maar enkel en alleen uit genade om Christus naams ontwille. Amen. Oor na dominee Petrus Groewe. Hey, goeiemôre van my kant af. En weer eens 'n voorreg om hier te wees. Lyk my hier's 'n geluid wat hier so aan die gang is. Jammer dat ek gewoonlik lyk my langer vat. Maar is ook omdat ek minderdag hier is, so dan het ek bietjie meer tyd nodig. Moet ek op 'n ander plek staan? Ek hoor daar so bietjie terugvoer. Lekker. Maar so kom ons geniet vandag en ons weet dat dit as gevolg van die Here se genade is dat ons die voorreg het om hier te wees. So kom ons verwag dit dat die Here ook deur sy gees ons inspireer. En net julle gewonder dat hierdie is pers. Dis nie pink nie. Ek het 3 verskillende opinies gevra en almal het vir my gesê dis pers. So hou dit net in gedagte. As dit uitlek in die Vrystaat dat ek 'n pink hemp aangehad het, gaan ek moeilik weer terugkom daar en so aan. So as dit jou opinie is, hou dit asseblief vir jouself en sodat ook vir my makliker sal wees om weer in die koöperasie te kom. Kom ons geniet die teenwoordigheid en kom ons doen saam die verklaring of ons bid saam in afhanklikheid vir die Here se seën ook op hierdie byeenkoms vandag. Ons hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het en wat getrou bly tot in ewigheid. Amen. Liewe gemeente, genade en vrede vir julle.
van God onze Vader en ons Heere Jesus Christus, deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan lekker lied saam sing, so kom ons staan en ons prys die Heere ook vir sy wonderlijke liefde vir ons en sy teenwoordigheid hier vandag. Die glorie en die honger van die Heer, die allerhoogste wat de liefde voor sy koninkryk begeer. Hy beloof aan die einde op die wolke kom by die, hy is koning, hy regeer. Loof om prijs om halleluja, loof om prijs om halleluja, loof om prijs om halleluja. En wat vir altijd sal bly staan, hy beskerm elke mens wat in geloof na om te gaan. Hy is ons heiling, hy is ons wapen, hy die vijand reeds verslaan, hy is die rots wat eeuwig staan. Loof om prijs om halleluja, loof om prijs om halleluja, loof om prijs om halleluja. Hemelse Vader, ons is bevoorreg om hier te kan wees vandag, ons is bevoorreg om U te kan ken, ons is bevoorreg dat U oorwinning ons oorwinning geword het, en dat ons vanoggend kan saamsing, ons kan leef in hierdie oorwinning, in Christus wat het vir ons bewerk het. Ons is nie slagoffers van omstandighede nie, ons is nie slagoffers van Suid-Afrika nie, of van die ekonomie nie, of van wat nog in die toekomst kan gebeur nie, ons is oorwinnaars in Christus. En U stuur ons uit, om hierdie oorwinning te kom leef. Dankie vir die voorreg om iets daarvan vandag te kan saamleef, iets daarvan te kan verklaar, en ons vra U, Here, mag hierdie oorwinning in ons harte groei. Mag U vir ons kom leer vandag, wat hierdie oorwinning beteken. Wil U ons kom inspireer, sodat hierdie oorwinning impak sal maak in die lewe waarin ons is. Dat ons nie net hoorders sal wees nie, maar Here, dat oral waar ons gaan, mense sal agterkom, dat daar oorwinnaars is wat tussen hulle beweeg. Ja, Here, mag U hoop in ons gees, sodat ons hoop kan bring. En as ons vandag hier by mekaar is, Here, kom leer ons uit die woord uit, kom leer ons uit die hart uit, deur die krag van die gees, sodat dit wat ons hoor ons sal inspireer, sodat dit wat ons hoor nuwe dinge tot gevolg sal hê. Dat dit wat ons hoor, die moedeloosheid en die twyfel en die negativiteit uit ons harte uit sal vat, en dat U oorwinning in die plek daarvan sal kom. Ons het U nodig. Ons is afhankelijk van U, as niks wat ek kan sê, of enig een van ons, wat ons lewens gaan impakteer nie, maar net dit wat U kom sê, net dit wat U gaan doen, ons sien uit daarna, ons is in verwagting, dat U aan ons vandag een openbaring sal maak, en dat elkeen van ons daardoor geïnspireer sal wees. Seën ons saam wees, in Jesus naam. Amen. Nou ja, ons, soos julle weet, is ons
bezig om te werk aan hierdie hele concept van om stadbouwers te wees. Ons is nie maar net per toeval hier in Suid-Afrika nie. God het elkeen van ons gestuur met een doel. En ons as gelovige saam in Suid-Afrika het een opdrag om dit wat stikkend is te herbou. Ons is nie net hier om bybelstudie te hou en geestelike sake aan te spreek nie. Ons is hier om bouwers van die stad te wees. Sodat Godse koninkryk deur dit wat ons doen sigbaar gaan word. En dit is een proces waar ons is en julle sal agterkom dat ons daaroor preek. Maar meer is dit, ons wil ook organiseer as 'n gemeente, as 'n geloofsgemeenskap. Om bougroepe te vorm waar ons dan saam kan bou aan dinge wat ons voel aandag nodig het in die gemeenskap, in die stad, in die land, in jou huis en waar ook al nog. So, vandag is nie noodwendig 'n preek soos wat jy dit gewoonlik aan gewoond is nie, dit is meer iets wat van 'n lesing uit die woord van die Here uit, wat ons gaan help om te verstaan hoe kan ons effektiewe stadbouwers wees? Dis waar dit gaan. So, jylle sal achterkom dat ek selfs hier een tekening of twee gemaakt het, en daar in die Vrystaat is hy baie blootgestel aan Boesman tekeninge, so dis iets wat natuurlijk vir my nou kom, met al die sandsteen daar, so jylle sal net nou een voorbeeld daarvan kan sien, wat dit behels. So die hele doel daar achter is nie net dat ons vandag iets hoor nie, maar dat dit ons koppe in 'n richting begin skuif, om te sê, hoe gaan ons saam hierdie goed begin aanpak as 'n gemeente en dalk nog wie nog wat ook al die Here wil bereik deur dit alles. Ons gaan as 'n wegspring Efesiërs 2 lees van vers 1 tot 7 wat ons ook in die preek verder gaan bespreek, maar ons gaan ook na ander gedeeltes kyk omdat ek sê dat dit 'n lesing is wat ons met die waarheid van die woord wil aan mekaar sit hier so vandag. Ons het gebid dat die Here ons sal lei in sy woord, so verwag dat die Here ook met jou wil praat en met jou sal praat deur sy gees. Efesiërs 2 vers 1 tot 7. Julle was dood as gevolg van julle oortredings en sondes wat voorheen julle lewenswyse gekenmerk het. Julle het gelewe soos hierdie sondige wêreld en julle laat lei deur die fors van die onsigbare magte. So die duivel het maar hou vas op elkeen van ons en ons het hom toegelaat om dit te doen. En dis die gees wat daar nou aan die werk is in die mense wat aan God ongehoorsaam is. So het ons trouwens vroeër ook almal gelewe. Ons is almal sondaars en ons is deel daarvan. Ons is deur ons sondige begeertes oorheers en het gedoen net waartoe ons liste ons gelei het en wat ons in ons gedagtes opgekom het. Vanweë ons sondige natuur sou ons net soos die ander mense deur God gestraf moes word. Eenvoudig, ons verdien het. Maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Hy kon nie vrede maak met die toestand dat ons verlore is. Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was as gevolg van ons oortredings saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle gered. Ja, in Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood en ons saam met hom 'n plek in die hemel gegee. Sodat God ook in tye wat sal kom, sou laat sien hoe geweldig groot sy genade is deur die goedheid wat hy in Jesus Christus aan ons bewys het. En dan as jy nou verder lees daarna en sê ons is nou so verander dat ons nou hierdie goeie werke kan doen waarvoor ons geskep is. So die fokus is op hierdie vers 4 tot 6, waar het staan, ons was ver van God, maar God het ons innig lief, en toe het hy Christus gestuur, nie net om 'n offerkie te kom doen nie, maar om te sterf, en ons het saam met hom gesterf, en ons nie dood geblei nie, maar hy het ons saam met hom op laat staan, en dan staan daar iets besonders, ons het eintlik saam met hom ook opgevang, in geloof, en hy het vir ons 'n plek in die hemel gegee, dis wat in hierdie gedeelte staan, so dat iets besonders gebeur met ons, en ons gaan net nou bietjie verder daarna kyk. Nou, soos ek gesê het, gelowiges, ons is besig in ons gemeente met die hele konsep van stadbouwers te wees, ons wil graag begin impak maak, en ophou ronddobber as slagoffers, en dink, ons moet wag tot dat een of ander politieke party kom om ons te red. Ons wil seker maak dat ons verstaan dat ons hier is om te kom bou en te kom herstel, om stadbouwers te wees.
Nou die vraag is uit die aard van die saak, hoe ons dit gaan regkry. Nou as mens gaan kyk na dit wat in die verlede gebeur en wat geloofsgroepe beplan en probeer aanpak, dan kom mens achter dat projekte wat ons aanpak dikwels baie gebrekkig is. Mens kan amper nie een groot genoeg project aanpak wat regtig hierdie wêreld grootliks impakteer nie. Want 'n projek is maar 'n moeilike ding om te dryf. Ons is nie voltyds besig met goed nie, ons is allemaal werk en op ander plekke, so is nie altyd tyd om hierdie goed te dryf nie, en daar is dikwels nie die kontinuïteit wat nodig is. En daarom sien mens gereeld dat projekte, vooral deur kerke, nogal kleinerig is, en die invloed daarvan nie so groot is nie, en dat het nie so volhoubaar is nie. Die oomblik as die drywer van 'n projek stop, dan stop die hele projek ook. Soos mens kyk na wêreldgeskiedenis, en mens kyk na dit wat regtig die vermoë het om grootskaalse invloed uit te oefen, dan sien mens die enigste ding wat dit kan regkry, is wanneer daar 'n kultuurverandering plaasvind. Die oomblik wanneer mense 'n nuwe kultuur begin leef, dan kom daar volhoubaarheid. Dan ontstaan daar die vermoë om groot impak te maak, want dit word 'n natuurlike leefwyse van mense. Dis ver meer as 'n projek. Want in plaas daarvan dat jy nou en dan in ietsie werk, word dit jou elke dag, jou heeltyd, en jy is besig om hierdie kultuur te leef. En daai kultuurverandering het die vermoë om lank na jou lewe nog aan te gaan en 'n impak te maak, omdat daai kultuur oorgedra word en dit oral op alle terreine geleef word. Dit het die invloed om volhoubare groot impak wêreldwyd te maak. En dis presies wat met Christendom gebeur het. Dat God het gekom en mense se kultuur verander, hulle nuwe harte gegee, hulle nuwe waardes gegee, 'n nuwe manier van dink gegee, en 'n liefde en 'n passie en sy krag gegee deur sy gees, en dit het hulle in staat gestel om die hele wêreld eintlik te beïnvloed. Dink maar wat ons lees van in Handelinge 17 vers 6, waar die mense in die stad kom kla oor die Christene, en sê hierdie Christene is besig om die hele wêreld om te typ. So die Christen het nie in die stad ingekom en 'n klein bybelstudiegroepie net begin en daar het hulle nou en dan saggies liedjies gesing dat niemand dit moet hoor en hulle vang nie. Hulle het gekom in elke terrein van 'n samelewing begin beïnvloed, nie omdat hulle gedink het hulle is met 'n projek besig nie, maar omdat hulle die projek was. En God hulle so beïnvloed het en verander het, dat hulle lewenswyse die wêreld se kultuur uitgedaag het en geïmpakteer het. Tot op so vlak dat Christendom eintlik grootliks oor die hele wêreld die hoofkultuur geword het. So dit is kultuurverandering, is dit wat die invloed het, die vermoë het om konstant groot invloed in hierdie wêreld uit te oefen. Maar nou kan julle van my vra nou, maar wat is die probleem? Ek meen Suid-Afrika is ons bevoorreg 80% min of meer van ons inwoners in hierdie land dui aan dat hulle Christene is. So hoekom kry ons dit dan nie reg nie? Ons is mos nou eintlik Christene met 'n Christen kultuur. Ons deel min of meer dieselfde waardes. So wat is die probleem? Hoekom sukkel ons om hierdie invloed uit te oefen? Hoekom sien ons die teendeel gebeur in Suid-Afrika? Korrupsie, chaos, misdaad, verval, rasisme, verdeeldheid, materialisme, elke soort chaos is ons wêreldwyd amper aan die bokant. Jy weet ons geweld teen vrouens en al hierdie klas van goed, vaar ons uitstekend goed, wêreldwyd. Tweede, partykeer eerste, weet so, dit is die goed waarna ons uitblink. So alhoewel ons van die lande is met die meeste Christene, presentasie gewys, sien mens iets anders in ons samelewing uitspeel. So wat is die probleem? Ons is dan Christene. Kom ek verduidelik julle met hierdie pragskets, ek sal het teken na die tyd, dat ons dit kan opvuil. Kom ek verduidelik vir julle wat is die probleem met hoekom ons sukkel om ons Christen kultuur impakvol te kan lewe in 'n samelewing. Kan almal daar redelik sien, nê? Nou, hierdie prentjie dui op 'n manier aan hoe ons as Christene min of meer die wêreld en ons verhouding met God verstaan. So, almal van ons as Christene verstaan dat ons op aarde gebore is. Dis die werklikheid waarin ons as mense leef. Maar anders as mense wat ongelowig is, glo ons ook aan 'n hemelse werklikheid. Ons glo daaraan. Ons glo
aan die bestaan van Christus, ons verlosser. Die Vader, wat ek nou hier een troon geteken het, die Skepper, ons glo in ons Vader, God die Vader, en ons glo in die Heilige Gees, hierdie teken van een duif, net omdat het symbolies ook in die Bijbel gebruik word, dat die Gees soos in vorm van een duif gekom het, ons sê nie, hy is een duif nie, maar net om hy symbole te kan onderskei. So, ons glo in een aardse werkelijkheid, maar dan glo ons ook in een hemelse werkelijkheid as Christene, in een drie-enige God, wat ons verlos het, en ons in een verhouding met God gebring het. Nou, wat is die probleem? Ons glo dit dan allemaal. Hoekom kry ons nie deur hierdie geloof en hierdie verstaan die invloed wat ons graag wil hê nie? Kom ek verduidelik vir julle. Die probleem met hierdie verstaan is, wat baie van ons deel, en ek sê nie, jy voel so nie, maar wat baie van ons beleef is dat, alhoewel ek in ons allemaal as Christene 80% van ons glo in hierdie werklikheid, hierdie hemelse werklikheid, alhoewel ons dit glo, word ek en jy van ons geboorte grootliks beïnvloed deur hierdie aardse werklikheid. Elkeen van ons, van jou geboorte af. En die probleem daarmee is dat hierdie werklikheid waarin ek en jy op aarde leef, bepaal grootliks ons waarheid. Wat ons dink van die lewe en hoe dit werk, wat ons dink van ander mense, word dikwels deur hierdie aardse werklikheid bepaal. En nou kan jy die probleem sien, dat as 'n persoon hier in Mamelodi gebore is, 30 jaar terug, dink hy baie anders oor die lewe en oor wat die probleem in Suid-Afrika is, as 'n persoon wat in die ooste van Pretoria gebore is, 30 jaar terug. Net as gevolg van die verskillende omstandighede, die verskillende werklikhede waarin hierdie mense leef. Hulle dink anders oor rasse, hulle dink anders oor wat is die politieke oplossings wat nodig is, en elke ou is oortuig van sy standpunt as gevolg van sy werklikheid, waarin hy leef. Dis deel van ons probleem in Suid-Afrika. So ons glo saam in hierdie ding, maar hierdie werklikheid maak dat ons sien wat gebeur in Suid-Afrika, dat daar groeperinge is wat vorm, dat daar rassespanning is en wantroue is tussen ouens as gevolg van die werklikhede waarin ons verskillend groot word. Al deel ons hierdie prentjies. En dit het nie net te doen met die verskille tussen rasgroepe in Suid-Afrika nie, dit het ook te doen met die verskille wat ons in gemeentes beleef. As gelowiges saam beleef ons hierdie spanning. Want daar is ook 'n verskil tussen 'n ou wat in die platteland groot geword het en in 'n tradisionele situasie daar groot geword het in die 60s teenoor 'n jong mens wat 20 jaar terug in 'n stad groot geword het. Dit verskil radikaal van hoe hulle dink oor wat nodig is om sinvolle verskil te maak, van hoe 'n kerk moet lyk en hoe 'n geloofsgemeenskap saamgestel moet word. So nou kan jy verstaan wat hierdie uitdaging is. Ons glo saam in hierdie prentjie, maar ons werklikhede, ons is so word so beïnvloed deur ons werklikheid hier, dat ons eenheid daar dikwels nie sterk genoeg is om hier op aarde hierdie impak te maak. En dit bring ons by 'n probleem, want Johannes 17 leer ons, waar die Here sê, as julle een is, sal die wêreld glo dat Jesus die gestuurde is. En omdat ons nie een is nie, nou sit ons as kerk met 'n probleem. Ons sit met 'n probleem, want die wêreld kan nie Christus sien nie. So ons verloor ons grootste getuienis deur hierdie eenheid wat versteur word as gevolg van die werklikheidsverskille wat elkeen van ons hier ervaar. So daar's baie verdeeldheid hier op aarde. Daar's nou baie kerke hier op aarde. 'N klomp van hulle. Dis nie hospitale nie, dis 'n kruis. So nou kry ons daai effek en ons kry nou hierdie effek dat daar mense is, jy nou daai ou weet op roep 'n taxi of iets en daai een arm wat op is. Maar nou kry ons verskillende groeperinge, ons kry dis eenheid en dis wat hier op Suid-Afrika nou hier in die uitspeel is. Dis wat ons beleef. Al glo ons saam in hierdie effek. Dis ons probleem. Die ander probleem van hierdie idee van ons geloof is ons verwagting. Omdat hierdie wêreld my en jou werklikheid is ons verwagting ook grootliks gekoppel aan dit wat ons dink hier op aarde moontlik is. Want hierdie is my werklikheid. So die meeste Christene dink nie hulle gaan 'n verskil maak nie. Meeste Christene verwag nie dat ons hier wees Pretoria gaan verander nie. Die meeste van julle dalk wat hier sit as in hierdie gemeente vandag, dink nie dat
hierdie omgeving anders gaan lyk volgende jaar omdat ons hier is. Hoekom nie? Want ons het hierdie verwagting. Elke keer as ek die televisie aansit, elke keer as ek die koerant oopblaai, word my verwagting afgebring na die standaard van hierdie wêreld. Baie gelowiges dink, "Jesus, maar wat kan ek nou regtig doen? Want ons het beperkte bronne. Wat kan my paar randjies, nadat ek nou moes voorsiening maak vir myself, wat se verskil kan ons tog maak?" Selfs kerke word grootliks beïnvloed deur hierdie werklikheid, omdat die lidmate van kerke in hierdie wêreld gevorm is. So dit wat ons aanpak, is ook maar beperk. En ons verwagting is ook maar klein. So ons kan grootliks voor een dag kom met sop kombuise en hier en daar iets wat ons vir iemand doen op 'n manier. Dis die grootste goed wat kerke meestal doen, daar is groter goed ook. En daarmee sê ek, ja, is fout met hierdie projekte nie, maar ons verwag nie, dat dit wat ons gaan doen, die wêreld verander, soos die vroeë kerk in Handelinge dit kon regkry nie. Ons verwag nie, dit gaan hier gebeur in 2022. So ons verwagting word sterk hierdeur beïnvloed. En dit gee vir ons 'n groot probleem. Die volgende probleem wat hierdie idee vir ons bring, is die dualisme wat dit bring. Ons glo in 'n hemel, ons glo in 'n God wat alle geestelike goed beheer, maar ons is sterk ook bewus en ons glo en ons duidelik oortuig van die werklikheid hier. En dat hier al die geestelike goed ons nie altyd so baie van hulp is. Hier moet jy werk, hier moet jy self voorsien, hier moet jy met jou planne en jou vrese deur hierdie wêreld navigeer om vir jouself hier 'n lewe uit te kap. So daar is 'n groot dualisme. Nou die probleem wat dit veroorsaak is, ons het nie tyd om aandag te gee aan die goed wat ons wil verander nie. Nou en dan as daar 'n gaping is, sal ons iets geestliks aanvang. Aan die einde van die dag sal ek Bybel lees of wat ook al en bid. Nou en dan sal ek 'n gemeente iewers besoek. Maar vir die res is dit besigheid. Want dis die werklikheid. Dis wat my toekoms bepaal. Dis hoe ek my kinders grootmaak en sê jy kan nie sommer net enigiets gaan swat nie, jy moet gaan leef. Jy moet gaan geld verdien. Maak nie saak wat jou roeping is nie of wat jy voel jou gawes is nie. Jy word gedruk hier om in hierdie werklikheid te leef. En dit maak dat ons impak wat ons in 'n gemeenskap wil sien, die impak wat ons op werksplekke wil sien, die impak wat ons in huwelike wil sien, dikwels nie na vore kom nie, want ons kan net nou en dan 'n bietjie tyd daaraan gee. Dis aan en af tipe scenario. Dis net 'n paar predikante en 'n paar nuwensgewende organisasies wat voltyds 'n impak kan maak en hulle is ongelukkig heeltemal te min om die verskil regtig te kan doen. Ons ander probleem gelowiges met hierdie siening is die probleem dat daar 'n baie klein verskil is in die kultuur van tussen ongelowiges en gelowiges. Daar's 'n bitter klein verskil. Want ons almal, of jy nou ateïs is of jy Christen is, ons almal leef in hierdie werklikheid. So ons dieselfde vrese wat ons dryf, jy kan maar hoor. Christene en nie-Christene praat met dieselfde vrees, dieselfde negativiteit, dieselfde rasisme, dieselfde materialisme, die soeke na erkenning, dieselfde goed wat ons dryf wat ons dink sukses is. Is vir Christene en nie-Christene dieselfde, min of meer? Nou kan jy verstaan hoekom sukkel ons om hierdie impak te maak, want ons lyk baie soos die ander ouens. In die waarheid, daar is eintlik baie ateïste massiewe goeie projekte dryf, baie keer groter as kerke. So waar is nou die waarheid en waar is nou die verskil? Ek dink baie keer die enigste verskil is dat Christene sonnaandoggende kerk toe gaan en die ander ouens speel golf. Nie dat ek sê as jy golf speel as jy nie 'n Christen nie, maar dis baie keer die enigste verskil. Die res is dieselfde, die ander ou het eintlik net 'n beter deal. Hy kan daarom in die natuur wees en nou nie jylle nou my sit en luister. Ek weet, dit klink of jylle in die kortste entree. En dis die verskil. Ons kultuur maak nie impak nie, want dit lyk baie soos die wêreld. En dis ons uitdaging. Die ander uitdaging van hierdie verstaan van godsdienst is, dat jylle kan sien dat hier 'n skeiding is. Selfs Christene voel dikwels ver van God. Ons weet God is daar, maar ek sukkel baie keer om te glo dat hierdie God vir my lief is. Ek sukkel om dit te glo. Dit voel dikwels as ek droog maak hier, dan word hierdie afstand al hoe groter.
dan verwacht ik straf. Dan verwacht ik, hier die Heere is bezig om zijn rug op mij te draaien. Die oomlik is goed skeefloop, dan denk ik is omdat ik hier iets aangevang het. So dit skep vir ons die probleem en ons allemaal lei op een manier bykie daaraan. So ons doel als christene is om nader te groei aan God. So ons gaan op kursus en ons leer en die ouwe sê, dis hoe jy nader kan kom aan God. Dis hoe jy geloofsgroei kan beleef om hierdie gaping kleiner te maak. Die probleem daarmee is, is nou is elkeen van ons eindelijk net individueel bezig met ons verhouding met God. Want die doel van hierdie verstaan is om eendag in die hemel te kom. So jy het nie nog tyd om te gee oor ander mense en om te kyk wat is aan die gang in die wereld rondom jou nie. Jou christelike doel is, jy wil hier uitkom as jy die emmer skop. En jy weet nie wanneer dit gaan wees nie, so jy is heeltyd bezig met hierdie proces. En so kry mens kerke waar allemaal kom saam sit hier, maar elke is eindelijk individueel in sy verhouding met die Here bezig. En as die kerk vandag, bly daar eindelijk bitter min oor van die lichaam. En is elke ou wat in een gejaagde lewe, daarom net geestelik ook iets wil kom kry, sodat ek in die Here se verhouding goed kan wees. En julle verstaan daarom, kry ons 'n klein impak. Want ek is besig met myself, my verhouding met God. En ek help baie keer ander ouens om ook hom te help in sy verhouding met God, sodat hy daarom ook in die hemel kan kom eendag. En dan gewoonlik, as alles skeef geloop het. As niks uitgewerk het nie, dan gaan jy hemel toe. Soos wat ouens baie keer sê, ek sal graag hemel toe wil gaan, net nie nou nie. Nee, wat vir ons sê, ons het nie 'n cooking clue wat hier in die gang is nie. Want anders sou ons allemaal daar wel gewees het. Ek gaan nie indruk nie. Nee, so ons leef, ons wil hierdie verhoudinge herstel, ons wil eindelijk hier bly, maar as alles verkeerd loop, dan wil ons daarom daar wees, en nie op die plek wat meer bekend is vir sy vlamme nie. So dit sien julle is die uitdagings van hierdie siening. En uit die aard van die saak, omdat hier daar nie eenheid is nie en baie verdeeldheid, het ons nie dieselfde doel nie. So ons sukkel oor die algemeen om goed saam aan te pak. Elke ou het 'n ander plan. Elke ou het 'n ander idee van wat fout is. Elke ou word hier iets anders gedryf. En nou sukkel ons selfs as 'n gemeente, as gelowiges in die land, om effektief iets aan te pak. Want die kerke ondersteun mekaar nie eers nie. Wat nog van ouens tussen verskillende kultuurgroepe en al die goed. So dis die chaos wat ons hier sien, is as gevolg van hierdie verstaan van dit wat hier aan die gang is. So ons het 'n Christen kultuur, ons het 'n Christen idee, maar die invloed daarvan is weinig. En die vermoë om impak te maak is baie klein. Dit sien ons in Suid-Afrika uitspeel. Nou is die vraag, nadat ons dit op 'n manier verstaan. Hoe gaan ons dan nou 'n impak maak? As ons dan nou sê, ons wil stadbouwers raak as christene, hoe gaan ons nou hierdie impak maak, so dat God deur ons herstel kan bring in gemeenskappe en in die goed wat stikkend is rondom ons? Om dit te verstaan, moet ek en jy kan verstaan hoe God dit reg gekry het om hierdie nuwe kultuur te skep. Want God het dit al reg gekry. In die Nuwe Testament het hy 'n nuwe kultuur geskep, en dit het die wêreld verander. So as ons sien dat daar fout is met hierdie prentjie, hoe gaan ons verstaan wat om te doen, en die enigste manier, soos ek sê, om dit reg te kry, is om te verstaan hoe God dit reg kry om hierdie nuwe kultuur in ons te skep, sodat ek en jy saam stadbouwers kan wees en herstel kan maak. Nou God se manier om kultuur te verander, sien ons in Titus 3 vers 4 tot 5, waar daar gepraat word van wedergeboorte. So God kom in Christus, sonder dat ek en jy dit verdien, kom hy en hy skenk vir ons 'n nuwe lewe, 'n nuwe geboorte. En hierdie nuwe mens het uit die aard van die saak die vermoë om 'n nuwe kultuur te leef. Kom ek verduidelik vir julle hoe dit werk en hoe dit moontlik word. So, ek en jy word hier gebore, dis ons werklikheid, maar nou gebeur daar iets besonders in Christus, en ek en jy het net nou gelees uit die woord van God, uit Efesiërs 2 vers 4 tot 6, wat ons op fokus. Hy sê, dat julle was ver van God, wat duidelik was uit die chaos wat julle geleef het, maar toe kom Christus, hy kom hiernatoe, hy sterf vir ons aan die kruis, en ons sterf in geloof saam met hom. Ons bly nie dood nie,
in Christus staan daar, maak hy ons ook levend. En dan staan hy verder en hy gee ons een plek in die hemel. So daar gebeur iets besonders met my en met jou. Ons skuif van plekke. Geestelik word ek en jy nou plek gegee hier. Al leef my lyf nog hier. Deur wedergeboorte, deur die offer van Christus en die krag van die Gees in my werk, kom ek saam met Christus uit hierdie ou lewe uit. Staan ek saam met hom op en staan hier duidelik, gee hy vir ons 'n plek in hemel. As jy verder lees in vers 19 van Efesiërs 2, staan daar nou, en nou is ons nie meer bywoners van die hemel nie, maar burgers, deel van God se huisgesin. Dis wat hier gebeur. So ek en jy wissel plekke. In plaas dat ek en jy net besoekers in die hemel was, volgens hierdie ou verstaan, word ek en jy nou burgers van hierdie nuwe wêreld in God se teenwoordigheid. Geestelik gebeur dit met ons. Nou word ek 'n vreemdeling hier. Dis wat ons lees in Hebreërs 10. Hy sê, julle is vreemdelinge op hierdie wêreld. So daar is 'n hele skuif wat plaasvind. Van burgerskap hier in my ou lewe, skuif ek in geloof, geestelik, na burgerskap in die hemel. En van bywonerskap in die hemel, word ek nou 'n bywoner hier. Dis wat in effek nou met my en jou gebeur. Dieselfde lees ons in Kolossense 1 vers 13. Daar staan, Christus kom nou en hy breek ons weg onder die heerskappy van hierdie wêreld en hy plaas ons onder sy heerskappy. Dis iets besonders wat met my en jou gebeur. Daar kom 'n hele skuif plaas. Filippense 3 vers 20 noem dit dieselfde. Hy sê, nou is julle hemelburgers. Nie eendag nie, nie wanneer jy sterf nie. Nou is julle hemelburgers. Dis wat hier gebeur. En daarom verstaan ons ook wat in Hebreërs 10 en 12 gebeur. In die Ou Testament, wanneer daar gepraat word van Moses en al hierdie ouens, dan staan daar, hulle die stad van God in die verte gesien. Maar in Christus gebeur daar iets besonders, wat ons verder lees in Hebreërs 12. Hy sê, nou het julle gekom by die stad van God. Dit is die nuwe Jerusalem staan daar. En julle het gekom by God die Vader en die middelaar Jesus Christus. En by die samekoms van hierdie miljoene engele. Daar het iets gebeur. Wat die Ou Testament dit nie ver te kon sien, het in Christus hierdie koneksie plaasgevind en ek en jy het by hierdie stad uitgekom. Hierdie stad wat ons nou aan blootgestel word, sodat ons op daai plan hier op aarde nou hierdie stad kan help bou. Dis wat gebeur het in Christus. Dis die hele rede eintlik vir Christus se koms na die aarde. Christus is nie gekom sodat ons eendag in 'n verhouding met God kan leef. Eendag as ek dood is, in hierdie koninkryk kan ingaan nie. Nee, hy het gekom om dit nou 'n werklikheid te maak. En dis die rede vir sy offer. Want ek en jy as mense hoort nie hier nie. Ons is te sondig. So ons kan nie in versoening in God se teenwoordigheid leef nie. Maar nou kom Christus en hy doen iets besonders. Daar staan byvoorbeeld in Kolossense 1 staan daar hy het ons nou met God versoen. OK? So hy het 'n eenheid plaasgevind. Daar Kolossense 1 begin eers in vers 22 met ons was ver. Hy sê, maar nou deur Christus is ons versoen. Dit beteken, daar is nie 'n spasie nou meer tussen ons en God nie. Nie 'n stukkiekie wat nie meer met hom een is nie, in Christus. En dit het hy reggekry deur ons te heilig. God is heilig. Ons hoort nie daar nie, ons is sondig. So om ons hier te kry, moes Christus ons heilig. So ek en jy het nie net plekke geskuif nie. Ons lyk ook nie meer dieselfde. Hierdie nuwe geboorte maak nou dat ek en jy heilig is. Sodat ons hier hoort. Dis hoekom Christus het kom doen het. Nie dat die Here nou en dan my sondes gaan vergewe nie, maar sodat ek in 'n herstelde verhouding met hom in sy nuwe heiligdom kan wees. As 'n burger van hierdie hemel kan leef. Nou as die Vader na my kyk, dan sê hy, "Wow. Kyk wat jy geword het in Christus." Dan sê Kolossense verder om ons sonder rimpel of vlek onberispelik voor God te stel. Nou kom ek en jy hier aan.
deur ons geloof in Christus, en die Vader kyk na ons en hy sê, ek kan nie een stukkie fout in jou sien nie. Welkom hier by my, jy is vir ewig welkom. Jy kwalificeer in alles wat ek wil gehad het vir jou, om hier te mag wees. Dis wat hier gebeur. En nou kan jy sê, nou oké, okay, nou wat van as ek sonde doen, dan skiet ek weer terug. Nee, Hebreërs 10 en 14 sê vir ons baie duidelik, dat in Christus se offer is ons vir ewig geheilig. Vir ewig. Kry dit in jou kop. Maak nie saak wat jy sien in die spieël nie. Maak nie saak wat jou vrou vir jou sê hoe jy lyk nie, of wat jy is nie, of wie ook al dit van jou wil sê nie. In Christus is ek en jy geheilig. Die Vader kyk na ons deur Christus en ons is perfek. Ons hoort die Heer. Okay, dis hoekom ons hemelburger kan wees. Dis hoekom Christus hierdie offer kom bring het. Nie eendag ding nie. Die volgende ding is, ek en jy is hier wetteloos. Ons kry dit nie reg om nie, om God se opdragte uit te voer nie. Ons kry nie reg om hom tevrede te stel met ons lewe nie, want ons is sondig. Ons voldoen nie aan sy eise nie. En nou kom Christus. Hy maak ons nie net heilig nie. Hy maak ons ook geregtig. 2 Korintiërs 5 vers 17 tot 21 en vooral in vers 21 staan daar, Christus het met ons plekke geruil. Hy vat op hom ons sonde, ons onvermoë om die regte ding te doen en hy gee vir ons sy geregtigheid. So nou, in hierdie posisie in geloof waar ek en jy nou geestelik leef, nou kyk die Vader na my en hy sê, jy het alles gedoen wat ek wil gehad het jy moet doen as gevolg van Christus. Nie as gevolg van wat jy gedoen het nie, as gevolg van hierdie offer. Perfek. Die woord geregtigheid beteken een posisie waar ek in die regte verhouding nou met God is. Vir ewig is ek en die Vader nou in die regte verhouding met mekaar. Soos wat het was, so voor die sondeval. Soos wat het sal wees vir ewigheid in Godse teenwoordigheid selfs nadat ons gesterf het. Ek en jy is geregtig. Hy woord beteken ook, ek kan regop staan in Godse teenwoordigheid en ek kan weet ek hoor daar, want ek het in Christus alles gedoen wat God van my verwag. Gelowig is dis die besonderse daarvan. En daarom kan ek en jy verstaan hoekom ons hier hoort. Kan ek en jy verstaan hoekom ons nooit weer as aardse burgers hoef te leef nie en hoekom ons toegang tot God se teenwoordigheid het van waar ons nou as stadbouwers kan optree. Hebreërs 10 vers 19 sê ons nou vrylik toegang tot die heiligdom van God. Kan in sy heilige tempel rondbeweeg in sy stad, rondstap waar hy self die middelpunt is. En die kern is en dit beleef. Johannes 5 vers 24 sê, ons het reeds in geloof oorgegaan na die ewige lewe. Nie eendag nie, reeds. Daai woord beteken oor 'n brug. Ons het reeds oor die brug van hierdie wêreld na daai wêreld gegaan, ons kan nie weer teruggaan nie. Ons het van plekke verwissel. Soos ek en jy stadbouers wil wees, as ek en jy 'n nuwe verwagting wil hê van dat ons deur God gaan gebruik word om impak hier te maak, moet ek en jy onsself anders sien en ons moet anders glo. Ons dien nie God van hier af soontoe nie, in die hoop dat hy ons hoor, in die hoop dat hy gaan help nie. Ons dien God van hierdie hemelse plek af, waar ons reeds in sy teenwoordigheid staan deur dit wat Christus vir ons kom doen het. En nou gebeur daar iets baie besonders. Baie besonders. Matteus 16, waar Christus vra vir sy disippels, wie sê die mens is ek? Dan sê Petrus, u is die verlosser, u is die Messias, die gesalfde, u is die een wat hierdie ding kom doen. En nou sê Christus van, baie mooi, het is God wat jou hierdie openbaring gegee het, en op hierdie openbaring van wie ek is, sal ek my kerk bou. So wat gebeur nou? Elke ou wat van hier af in geloof in Christus kom land hier. En hier, in sy teenwoordigheid, bou Christus sy kerk, soos wat elke een in hom, hier in 'n nuwe verhouding met die Vader, in sy teenwoordigheid begin leef. En hier, begin God ons kultuur verander. Want hier leef ons in 'n nuwe werklikheid. In plaas van hierdie werklikheid wat ons verdeel, kom geskep God hier 'n eenheid. En dis die wonder daarvan, van wat nou in Christus gebeur.
Maak nie saak waar ek gebore is hier nie, of ek in Boksburg groot geword het, of in Clifton in die Kaap, of in Shoshanguve in die noorde van Pretoria nie. Ek en jy kom leef nou in dieselfde werklikheid. Dieselfde gees wat ons inspireer. Ons lyk dieselfde. Dieselfde bekleding van heiligheid wat Christus vir ons gegee het. Dit sê Johannes 17 ook. Ons het allemaal sy heerlikheid nou gekry. Elkeen van ons is met Christus aangetrek. Of ek nou 'n Zulu is, of 'n boer is van die Vrystaat, en of ek Engels praat, wat noem mens ouens wat Engels praat? Ons is so in die Vrystaat, Engelse. So, hier begin God nou 'n nuwe eenheid skep. Ons harte verander. Nou sit ek en jy nie meer en kyk wat gebeur in die politiek nie. Nou verwag ons nie meer daai oplossing om ons te kom red nie. Nou skep God hier 'n nuwe kultuur wat die vermoë het om hierdie wêreld te impakteer, maak nie saak wat die agtergrond is nie. Ons lyk dieselfde. Ons het dieselfde Vader, ons praat dieselfde taal, die liefde van Jesus Christus word ons taal, maak nie saak wie jy is of waar jy vandaan kom nie. En nou kan julle sien wat hier 'n moontlikheid is, as ek en jy dit snap. Nou kan julle verstaan wat in Handelinge deur die Heilige Gees gebeur het. Daar was mense van verskillende bevolkingsgroepe. Hulle het verskillende tale gepraat. Toe kom hulle in Christus tot redding en deur die Gees vorm God 'n nuwe kultuur. Wat die vermoë het om na alle bevolkingsgroepe te kyk. Hulle praat van die Griekse weduwees, hulle praat van baie mense wat daar by mekaar was. En God voeg heeltyd tot hierdie nuwe kultuur by en hulle die vermoë hier op aarde om haar impak te gaan leef wat ons in Handelinge 17 pas van gepraat het. Want julle sien, nou verander ons doel. In plaas van 'n Ou Testamentiese idee van godsdienst waar God ver is en ons moet hom probeer tevrede stel met ons, waar ek en jy heeltyd individueel besig is met hierdie verhouding met God, nou verander die hele plan. Ek is klaar in die teenwoordigheid van God. Ek moet dit nie nog verdien nie. Christus het dit klaar gedoen. Wat probeer ek en jy daartoe byvoeg? Dit het klaar gebeur. Ek en jy sal nooit nader aan God wees as wat ons nou is nie. Nou wat gebeur is. Nou sê die Here, ontspan oor jou redding. Ek het dit vir jou bewerk deur Christus. Nou kan jy hier in my teenwoordigheid beleef hoe my koninkryk werk. Nou kan ek jou met my liefde en my wysheid en krag inspireer, sodat jy hierdie aarde kan gaan beïnvloed deur die krag van die Gees. Nou verander die doel. My doel is nie meer om in die hemel te kom nie, ek is klaar daar. Die doel is nou om hierdie hemel hier sigbaar te maak, en dis wat die Here sê. Ek wil julle moet begin bid, Matteus 6. Laat u koninkryk kom soos dit in die hemel is, ook so hier in Pretoria, Here, of waar ook ek al leef. Dit word ons gemeenskaplike doel. En ons begin daai verwagting hê. Want onthou, hier is ek en jy blootgestel aan God se potensiaal, aan God se krag, aan God se oorvloed. So nou sit ek hier net en dink, ag, as ek maar net ietsie kan doen iewers. Nog 'n tannie oor die straat help, en dit sê ek nie, dit, jy moet dit nie doen nie, maar dat dit jou grootste verwagting is van impak, dat God deur sy krag ons help om hier dinge reg te kry. Selfs hierdie klein dingetjies wat ek en jy elke dag doen, begin ons die invloed raak sien. Begin ons verwag dat my lewe die duisternis gaan terugstoot elke plek waar ek en jy ons bevind, by die werk, by my huis, by die skool, en waar ek ook al kan lewe. Ons het 'n nuwe verwagting uit hierdie onuitputtelike bron van God se teenwoordigheid. En ons begin ons broers en susters hier anders identifiseer. Dis nie meer net die groepe hier wat my identifiseer wie my broers is nie. Hierdie word my broers en my susters. Die Here praat van dit in 1 Petrus waar hy sê, dis my nuwe volk, is hier, ek en jy, in Christus. Nou stap ons in hierdie hemelse strate van God, ons begin sy plan sien en verstaan, ons begin sien wat die tekorte en die uitdagings hier op aarde is, en deur hierdie inspirasie begin ek en jy hierdie stad hier bou, volgens die plan wat God hier aan my en jou openbaar. Dit word volhoubaar. Dis nie nou meer 'n projekkie waarmee ons besig is nie. Dis nie nou iets geestliks wat ons aanpak nie. Nee, dis elke dag nou. Dis wie ek en jy nou is. As daar 'n telefoongesprek by my werk is, word dit koninkryk. God se goedheid en sy liefde en sy vrede kom deur my. Wanneer ek in 'n vergadering sit, kom sy vertroue in die toekoms en dat hy in beheer is deur
die wijsheid van God, sy vergifnis, volg mij nou in my oorals waar ek gaan, maak die saak wat de onrecht ons verdier hier als vreemdelingen op hierdie aarde nie. Ek het vergifnis, ek het liefde, nie omdat ek het probeer hee nie, nie omdat ek het forceer nie, maar omdat ek hier vol getap word door die vergifnis, door die liefde, door die oorvloed van wie God is, en het vloei door my in elke situasie in, waar ek en jy ons bevind. Nou verstaan ons, wat ons lees in Lukas 17, waar die Here sê vers 21, wat hy sê, die disciples sê, waar is die koninkryk? Nou sê die Here, daar waar jy is, daar kom die koninkryk, want jy leef uit Godse teenwoordigheid. En oral waar jy beweeg, word die koninkryk sigbaar, waar ek petrol ingooi, waar ek een ou met een bord om sy nek sien staan, waar ek met een vriend praat, soos ek gesê het, by die skool, in elke plek, is dit, word dit nou sigbaar. En nou is daar iets besonders wat gebeur, wat God ons beloof, en hy selle Matteus uit, Matteus 16 vers 18 sê die Here, ek sal my kerk bou, en dan sê hy, en die poorte van die doodryk sal nie dit kan oorweldig nie. Nou sê God, luister span, luister my gesin, ek stuur julle nie op 'n verlore missie uit nie. Ek gee julle nou al in die begin die belofte. As jy van hierdie nuwe plek af geestelik leef, is daar net een uitkoms, en dit is oorwinning hier. Want ek sê nou vir jou, elke ding wat jy in jou kop dink 'n groot uitdaging is, wat hierdie wêreld ons al geïndoktrineer het en gesê het, dis onmoontlik om hierdie goed te bowe te kom, sê die Here, niks sal hier julle kan stop nie. Daai woorde sê, die wêreld, die boosheid sal dit nie kan uithou nie. Maak nie saak wat die uitdagings in Suid-Afrika is en hoe skeef het is nie. Dit gaan beïnvloed word deur dit wat hier gebeur het. Dit gaan. Dis 'n belofte. So gaan verwag. Jy is nie 'n slagoffer nie. Jy hoef jouself nie te beskerm teen hierdie boosheid nie. Jy leef reeds hier. En hierdie oorwinning gaan hier gebeur. Oral waar ons beweeg. En sien julle hoe belangrik het is dat ons ons identiteit moet verander en verstaan dat ons hier geplaas word om hierdie stad te bou. Maar nou sê Christus 'n ander ding. Hy sê, as jy dit snap, ek gee vir julle die sleutel van die koninkryk, die sleutel van hierdie koninkryk. Ek gee die sleutels van die koninkryk. Jy sien, hy is 'n sleutel. Lang sleutel, maar sleutel. Hy sê, ek gee vir julle die sleutels van die koninkryk. Alles wat julle hier op aarde oopsluit, sal oopgesluit word in die hemel. Alles wat julle hier toesluit, sal ook hier vanaf toegesluit. Hy sê, luister, ek stel julle nou aan. Ek het julle van die begin af geskep om hierdie aarde vir my te verteenwoordig. As julle nou hier staan en julle sien die oorvloed, julle sien die krag, julle sien die planne van my koninkryk, julle verstaan dit uit die woord uit. Elke ding wat julle deur daai geloof hier gaan oopsluit, gaan hier oopgesluit word. As julle dink Suid-Afrika het 'n uitdaging vir onderwys en ons sê Here, ons gaan die onderwysuitdaging in die land aanspreek, gee ek julle waarborg. As julle daai sleutel van hierdie posisie afdraai, gaan hier 'n verskil kom hier. As julle sê, Here, hier is 'n uitdaging met rasisme in ons land wat polities ons lam lê. As julle besluit as gelowiges hier uit my liefde uit dat julle eenheid is en julle besluit om daai sleutel te draai, gaan daar 'n verskil kom hier. Maar die teendeel is ook waar. As jy sê, Here, hierdie uitdaging is te groot. Here, hoe op dis aarde het gesien wat gebeur met die verkiesing, u sien wat gaan hier staan in die koerant, Here, ons kan nie, dis die regering se werk om dit te doen, en ons besluit om daai sleutel nie te draai hier nie, gaan die verskil ook nie hier kom nie, en dis die enigste rede, hoekom die land lyk soos hy lyk, is nie as gevolg net van 'n swak regering nie, is as gevolg van ek en jy, wat nie van hier af leef nie, wat nie die verwagting het, dat God deur ons hierdie impak hier gaan maak nie, ek en jy wat nie daai sleutel vat en sê, Here, ek is hier, my besigheid is hier, my gesin is hier, ons gaan in geloof goed oopsluit, Here, hier sit ons as gelowiges saam, en daar is baie van ons hier in Pretoria, en reg oor die land, Here, ons gaan saam begin bou, en organiseer, so dat goed hier kan begin anders lyk, want u sê, ek geef julle hierdie sleutels van hierdie koninkryk, om het hier te kan kom oopsluit,
Dit is besonders, gelowiges. Was dan die tijd nog klein rukkie. Onthou nou, as jy nou baie opgesaik is, fantastisch. Die enigste uitdaging is, Satan wat hierdie systeem beheer, hou nie daarvan dat ek en jy van hier af leef. Hou nie daarvan. Want solank ek en jy hier in geloof leef en blootgestel word aan God, en dit ons fokus is, kan hy ons nie manipuleer hier met al die omstandighede. Hy moet het recht kry om ons te laat terugtrek aarde toe. Hy moet vir ons sê, hey, moet nie so in die lig lewe nie, papie. Raak betrokken hier, kyk wat gaan aan, jy moet jouself beskerm, kyk na al die vrees en chaos, wat gaan jy doen? So hy moet ons terugtrek, dat hy ons kan manipuleer, dier die vrese, dier die liefdeloosheid, dier die onreg. Hy moet dit recht kry om ons van hier af te leef. Al is ek en jy Christen, al glo ons as God, kan hy ons manipuleer met omstandighede as ek en jy terugtrek en wereldburgers word hier en vreemdelinge word hier. So hy gaan jou posisie aankla. En daarom sê die Here, luister, dit gaan nie oor wat hier aangaan nie. Hier is 'n geestelike oorlog in jou lewe aan die gang. Daar is 'n geestelike oorlog vir ons as kerk aan die gang. En daai plan is om ons hier gemanipuleer te hou. En nou sê die Here, okay, ek gee vir jou plan. Efesiërs 6, trek my wapenrusting aan. Trek my wapenrusting aan. En daai wapenrusting is nie dat ek en jy teen die duivel kan beklei nie, want dit staan nie daar nie. Drie keer staan daar in daai gedeelte, bly jy net op jou pos staan. Christus het al hierdie homself geoffer om jou hier te kry, bly net daar. En daarom gee ek vir jou een helm van verlossing. Want die duivel gaan kom en vir jou hier sê, kyk nou net, Petrus, wat het jy nou net aangevang? Jy moet skaam wees. Jy verdien het nie om so naby aan God te wees nie. Wie dink jy is jy? Kyk hoe sondig is jy. Dan sê ek, ek mag hier wees, want Christus het my verlos van my sondes, al het ek nou net 'n blaps gemaakt. Ek mag hier leef. Ek kan my posisie beskerm. Satan sê, man, jy kry dit nie reg om God tevrede te stel nie, jy kan nie sy wette onderhou nie. Dan sê ek, sien jy, ek het die borsharnas van geregtigheid. Christus het hierdie ding van aangetrek. Ek mag hier bly staan. Ek mag hier wees, want Christus het dit vir my verdien. Die waarheid is die gordel. Die waarheid is, Satan, ek is nie meer hier waar jy my hele lewe kan omkrap nie. Ek het geestelik verhuis. En houd ek die woord as 'n swaard. Verstaan julle wat hier dan nou aan die gang is, dat ek en jy in die posisie kan bly? En nou sê die Here, die enigste uitdaging is, Kolossense 3 vers 1 tot 3, rig nou julle gedagtes op die dinge wat daar bo is, daar waar julle lewe in Christus is. Nou sê die Here, nou is hier uitstap. Gaan daar 'n aanslag wees op jou gedagtes om jou terug te sleep na hierdie posisie toe. Rig jou gedagtes hier, jy leef hier. Daar gaan nou 'n ou voor jou inry en hy gaan van 'n ander rasgroep wees en sy voertuig gaan dalk nie padwaardig wees nie. En dadelik sleep hy jou terug. En sê kyk wat's aan die gang. Kyk die gat in die pad. Nou sê die Here, jy bly hier. Seën daai man. Wees lief vir hom, hy's jou broer, ek is vir hom ook lief. Seën hom. Geef hom 'n plek voor jou. Want jy leef hier. Jy is 'n oorwinnaar. My liefde leef deur jou. By die werk gaan die Satan kom en sê jou besigheid of jou posisie is onder gevaar. Mense tree onregverdig teenoor jou op en sê, kom staan nie by my, hulle het met my net so gemaak. Maar kom, ek leef deur jou. Kom, ek gee vir jou wysheid vir hierdie situasie. Wat anders is, is jou optrede wat jy van hier af sou beplan. Kom, geef vir jou die liefde wat nodig is. Kom, ek sien net weer, kom, ek help jou net om te sien hoe baie opgewonde ek oor jou is, so dat jy nie so sensitief is oor wat hier gebeur nie. Die volgende telefoonoproep, die volgende ou wat jy langs die pad ontmoet, die volgende keer as jy die televisie aansit, sê die Here, rig jou gedagtes hier waar jy leef, so dat hier, jou vrou, jou man, jou kind, jou familielid, die vreemdeling op straat, kan agterkom, God is besig om sigbaar te word hier op aarde. Want dis wat hier gebeur. Ek en jy kan nie verander nie. 2 Korintiërs 3 sê, nou word ons al meer verander na die beeld van Christus deur die krag van die Gees. Hier op aarde begin ek en jy al minder soos ons lyk, al meer soos Christus. Gelowiges, en dis wat van ons stadbouers gemaak is, ek en jy dit snap. En nou
moet ons mekaar sê, het is tyd dat ons begin organiseer rondom hierdie verstaan. Het is tyd dat ons mekaar sê, kom ons raak betrokke in bougroepe, sodat ons mekaar kan help om projekte aan te pak. Daar waar ek werk, dat ons mekaar kan motiveer uit hierdie groepe uit om te sê, dis die situasies in jou besigheid, dis die mense wat in jou besigheid is. Hoe wil die Here hê moet jy dit hanteer? Want koninkryk is nie die geestelike goed wat jy aanvang nie, dis alles wat jy doen. Of jy nou oefen en of jy slaap en of jy wakker is en of jy met jou huwelik besig is, of jy in die verkeer sit, of jy by die werk is, dis koninkryk en nou help ons mekaar. In groepe, nie net om saam Bybel te lees nie, nie net om saam vleis te braai nie, maar om te sê, hoe leef ons hierdie ding hier, in elke ou situasie, en wat kan ons saam begin aanpak, om een verskil te maak in dit wat gebreek is, in die swak verhoudings, in die onderwijs, in die slegte paaie, in die misdaad, in wat ook al die Here op ons hart sit, wat kan ons hier begin doen, en weet wat gaan gebeur, ons gaan sien wat gebeur het met Nehemia, in een rekord tyd, Maak God een verskil. Die oomblik as jy daai sleutel draai, gebeur daar iets. En nou het ons iets om te vier. In plaas daarvan dat ons slagoffers is van hierdie wêreld, kan ons goed begin vier wat ons reg kry in verhoudings met mekaar. Omdat God deur ons goed begin herstel. En ons kan Sondag by mekaar kom en die Here prys vir sy koninkryk wat besig is om hier op aarde te kom. Ons kan. Elkeen van ons kan. Op elke plek waar ons is. God het ons beplan vir die tyd soos hierdie. Ons kan, want Christus is in ons. Die krag van die Gees inspireer ons. Amen. Skies, die kinders moet uitgaan, ja. Iemand kon daar ook al opgespring het en sê het, wag, jy het moest sê, is lang. Die praatje. Die groot mense moet ook nie nou net loop, jy weet. Party ons vat kanse. Dit is mos nou opwindend. Dit is nou opwindend. Ons wil as 'n kerkraad of as strategiese beplanning ouwens, hierdie week by mekaar kom en sê, hoe moet ons maak om te help organiseer? Dat mense by mekaar kan kom en saam mekaar kan begin inspireer om hierdie invloed uit te oefen. En om saam goed aan te pak. En saam die inligting te kom vier hier waar ons saam is as gelowiges. Waar ons allemaal vennote is in die koninkryk, elke dag. Waar ons ook al leef. Elke dag is ek en jy voltyds in diens van hierdie koning. So, bid saam met ons, dat die Here vir ons strategie gee, van hoe ons in hierdie hoe ons dit moet organiseer, dat gelowige saam kan begin werk, en dat die Here hier goed kan begin, wat kan uitkring, en op ander plekke invloed kan uitoefen, daar is in elk geval al het om mooi goed oorals op ander plekke aan die gang. So kom ons verwag dat dit kan gebeur. Kom ons bid saam, Here, baie dankie, net vir die voorreg, om hier saam te kan wees. Dankie vir wat Christus vir ons kom doen het ons koning. Nie om ons eendag te red nie, nie om ons eendag te help nie, of ons bykie hier op aarde af te stof nie. U het gekom en ons een nieuwe geboorte gegee, een nieuwe mens gemaak. Die woord sê die ouwe is verby, ons het niet geword. En u het gekom, omdat ons niet is, heilig en geregtig gemaak is, het u ons nou een plek in die hemel kom gee. Here, help ons om dit te verstaan. Help ons om ons burgerskap in ons koppe te kan skuif, dat ons weet, elkeen van ons is hemelburgers, wat vanuit een nieuwe posiesie, jy kan kom dien. Kom help ons, omdat ons hier uitstap, dat ek kan praktisch leef. Kom help ons as 'n gemeente, as deel van die geloofsgemeenskap in hierdie land, te kan gaan dink, hoe kan ons dit help organiseer, dat ons as gelowiges kan saamkom, saam goed aanpak, saam verwag, saam bid, dat daar impak sal wees, in elkeen van ons persoonlik, waar ons leef en werk, maar ook in dit wat ons saam kan doen. Kom bereid dit voor, deur die Gees. Kom maak ons opgewonde. En Here, laat ons sommer net kan sien, hierdie invloed wat U deur ons uitoefen. Help ons om te geniet wie ons geword het in Christus, en sommer net, Here, tyd te spandeer saam met U, en te sê dankie, dat ons wat sleg is,
ons wat onbetrouwbaar is, niet geworden, vir ewig heilig en gerechtig, om ewig deel van u gesin te wees. Help ons om rond te stap in u teenwoordigheid en te beleef wat u met ons deel, zodat u ons inspiratie kan geven vir dit wat hier op aarde moet gebeuren. Vanuit ons nieuwe positie in Christus. Seën ons, Here, en laat ons tot seën wees. Mag ons allemaal deur u geïnspireerd wees. In Jesus se naam bid ons dit. Amen. Lekker. Is daar liefdegawe opname nou nie? Eers by die deur. Thanks, man. Goed, kom ons sluit af. Of nie sluit af nie, kom ons trek weg. Met dit wat ons hier saam sing. En ons raak opgewonde oor dit wat die Here deur ons nog gaan doen. Thank you.
Fantastisch. Die Heer het jou uitgesoek, speciaal. Kom ons gaan leef die verskil en verwag die verskil deur die krag van die Heer. Ontvang nou sy seën en gaan leef in daardie oorwinning. Die Heer sal julle seën en julle beskerm. Die Heer sal tot julle redding kom en julle genadig wees. Die Heer sal julle gebede verhoor en vir julle vrede gee. Amen.